sal lees vanaf die 54ste vers. Maar terwyl ons die woord van die Here daar oop het, kom ons buig ons hoofde en ons vra die Here se seën op sy woord. Onse hemelse Vader, ons erken vanaand teenoor U, Here, dat as dit nie vir U was wat in ons binneste werk nie, waar sou ons gewees het? Here, ons erken vanaand, Here, dat ons het U lief omdat U ons eerste lief gehad het. Here, en as dit nie vir U liefde was nie, waar sou ons dan gewees het? Here, so weet ons ook vanaand, U het vir ons hierdie woord gegee. Gee, Here, dat hierdie woord 'n lig op ons pad en 'n lamp vir ons voet sal wees. Here, gee dat ons sal ag gee op hierdie woord, soos 'n lamp wat in 'n donker plek skyn. Doen dit vir ons ook in hierdie aand, in Jesus naam. Amen. Prys die Here. Ek is baie dankbaar teenoor die Here vir die wonderlike wyse waarop hy alreeds sy woord vanaand bevestig het, wat hy op my hart gelê het om met u te spreek. Kom ons lees vanaf die 54ste vers van Lukas 22. Kom ons lees vanaf die 47ste vers. En terwyl hy nog spreek, kom daar 'n skare, en hy wat Judas genoem word, een van die 12, het voor hulle uitgeloop en nader gekom na Jesus om hom te soen. En Jesus sê vir hom, Judas, verraai jy die seun van die mens met 'n kus? En toe hy wat rondom hom was, sien wat gaan gebeur, sê hulle vir hom, Here, moet ons met die swaard slaan. En een van hulle het die diensknegt van die hoofpriester getref en sy regteroor afgekap. Maar Jesus het geantwoord en gesê, hou op, dit is genoeg. En hy het sy oor aangeraak en hom gesond gemaak. Toe sê Jesus vir die hoofpriesters en die hoofde van die tempel en die ouderlinge wat teen hom gekom het, het julle uitgetrek soos teen 'n rower met swaarde en stokke? Dag vir dag was ek saam met julle in die tempel, en julle het nie die hande teen my uitgesteek nie, maar dit is julle uur en die mag van die duisternis. Dit is nie kenmerkende woorde daarin. En hulle het hom gevange geneem en weggelei en hom gebring in die huis van die hoofpriester, en Petrus het van ver af gevolg. En toe hulle 'n vuur in die middel van die binneplaas van die paleis gemaak en bymekaar gaan sit het Petrus onder hulle gesit. En 'n diensmeisie het hom daar by die vuur sien sit, en nadat sy hom vas aangekyk het, sê sy, hierdie man was ook saam met hom. Maar hy het hom verloon en gesê, vrou, ek ken hom nie. En kort daarna sien iemand anders na hom sê, jy is ook een van hulle, maar Petrus sê, man, ek is nie. En na verloop van omtrent 1 uur, het 'n ander een dit verseker en gesê, so waar, hierdie man was ook saam met hom, want hy is ook 'n Galileër. Maar Petrus antwoord, man, ek weet nie wat jy sê nie. En onmiddellik, terwyl hy nog praat, het die haan gekraai. En die Here het hom omgedraai en Petrus aangekyk. En Petrus het die woord van die Here onthou wat hy vir hom gesê het, voordat die haan kraai, sal jy my 3 maal verloon. En Petrus het buitentoe gegaan en bitterlik geween. Tot sover toe. Ons broer Kobus het nou vanaand vertel van sy teëspoed en alles en hoe die Here hom dit uitgehelp het. En dit is tot 'n groot mate kan 'n mens lekker daaroor lag. Maar as ons kyk in ons eie lewens, dan is ek oortuig daarvan dat elke een van ons het 'n getuienis in ons lewe wat kan bevestig dat die Here uit benoudheid uithelp. En dit is gewoonlik wanneer 'n mens baie keer die radeloosste is, wanneer jy nie meer weet hierdie kant toe of daardie kant toe nie, dan gebeur daar net 'n ding en dit kom net reg. Toe hy nou vertel van die goed wat so afwaai en van hoe hulle toe nou teruggaan om dit bymekaar te maak toe, laat dit my so dink aan die een aand, ons het besig gewees om pastoor se kassette en boeke aan te ry van die kerkie en vereniging af huis toe, sodat dit nou daarvan af met die vervoer motorvrag, die meubellorry daarvan af vervoer kon word Pretoria toe. Nou,
dit was nagenoeg 8 na 9 ton boeke en kassette wat vervoer was. En ek het dit op 'n waantjie aangery. En soos wat die tyd maar aanstap, het ek maar meer en meer opgelaai. En soos u ook maar weet, 'n ding wat 'n motorkar of 'n waantjie se wiel losmaak, is oorlading. Want jy sit te veel stres op die moere en dan werk die moere hulle self los. En dit is toe ook wat gebeur, toe ek toe nou een aand met die waantjie wat ten barstens toe gelaai is, so om die draai gaan dan van 'n bilpark. Toe sien ek, haai, maar ek ken daai wiel. Toe kom daar 'n waantjie se wiel by my verby, wat vir my kompleet net soos my waantjie se wiel. En die volgende oomblik toe hoor ek, toe was dit my waantjie se wiel. Nou dit was half, ek is omtrent 10 uur in vereniging weg, so dit was naby aan 11 uur al gewees. En daar sit ek met daai verskriklike vragboeke op die waantjie, daar van die wiel. Goed, nou sê ek vir myself, wat maak ek nou, waar kry ek nou moere om daar aan te sit? Goed, ek kan nou aan die ander kant dalk 1 of 2 afhaal, maar nou is alles gebuig onder. Nou moet ek die wiel gaan haal, en nou moet ek daai ten minste 'n ton aflaai van die waantjie af, en dan opsukkel, ek sê, ag, prys die Here, en ek gaan aan en ek klim so uit, en ek doe so aanstap om die wiel te gaan haal, toe kom daar 'n karretjie, ek het nie gedink hoe mens kan soveel in so 'n klein karretjie inkry nie, maar daar kom 'n karretjie, en is nie so stil wolk, en hy hou stil daai tyd van die aand, en daar spring 5 jong mense uit, en hulle sê, wag oom, ons jou help, en hulle spring in, en die een gryp sommer die waantjie, die ander hardloop en die gaan haal die wiel, die een gryp die waantjie en hy tel hom op, en die ander ene gryp 'n klip en hy begin die een skerm wat hier onder is wat gebuig is reguit slaan, en die ander ene hardloop so met die pad langs terug, ek dink nou waar gaan daai man nou heen? En die ander ene kry daar 'n stel sokkets uit, en hy wil nog my wielspanner gaan uithaal, en hy het sy sokkets daar, en hy gaan aan, ek staan net heeltyd en ek wil nog dit, en die ander ene begin die boeke afpak, en die kom die ander man teruggehardloop, toe het hy 4 van die 5 moere gaan optel langs die pad, in die donker, waar hulle verloor het, hoe ver terug weet ek, hier kom hy teruggehardloop met 4 van die 5 moere, waar is ons broeder, is 'n Wolbouwse wiel gewees, kom hy terug met 4 van die 5 moere, en ek wil nog dit, en dan tel die waantjie weer op is die wiel, dan vas is die wiel, en daar pak hulle die goed as geef, lekker aan verhoor, en daar gaan hulle weer, ek weet nie, was dalk engele gewees, want waar hulle so vinnig vandaan gekom, en wat gebeur het, weet ek was net verbaas, ek wil nog dit, en ek wil nog dit, en ek het net weer in my kar geklim en huis toe gery. Dit is een van die skriffies wat ek ook het, wat ons nog net by sal kom. Psalm 34 vers 20 wat sê, menigvuldiglik is die teëspoede van die regverdige, maar uit dit alles help die Here ons. Ek sê in hierdie week en in die vorige week sê ek vir iemand, ek sê dat, dis wonderlik as jy weet, jy is nog in die plan en die pad van die Here. Want eerstens, het jy teëspoed, en tweedens word jy daar uitgehelp. Soos daai twee dinge saamstap, jy weet, jy loop nog saam met die Here. As jy teëspoed het, en jy word uit die teëspoed uitgehelp. Want die skrif sê, menigvuldiglik is die teëspoede van die regverdige, maar uit dit alles help die Here hom. Is dit nie wonderlik? As u nou dink aan die profesieë wat uitgegaan het, en die getuienisse en alles wat daarmee saamgaan, en u hoor nou die woord wat vanaand tot u kom, dan kan dit nie anders doen, as dat ons maar kan erken dat die Here is in ons midde. Luister. U het nie besluit om vanaand hier te wees nie. Die Here het 'n afspraak met u en met my. Die Here se woord sê, en die Here het daagliks by die gemeente gevoeg, die wat gered was, in Handelinge sê hy. U het nie eers besluit om by 'n gemeente te aanbid nie. Die Here het vir jou gesê, gaan aanbid daar. Jy kan self weggaan, ja. Waartoe jy sal gaan, weet ek nie. Want toe die Here Jesus en sy disippels sê, wil julle nie ook weggaan nie? Toe sê hulle, Here, waar sal ons heen gaan? U alleen het die woord van die ewige lewe. So ons kan maar net by die Here bly. Die Here is besig om ons paaie vir ons uit te werk.
Of jy dit weet, en of jy dit nie weet nie. Of jy dit wil weet, en of jy dit nie wil weet nie. God werk ons paaie uit. Hy rig ons weë, stap vir stap, dag vir dag. Jy kan saam met God werk, en jy gaan vrede op jou pad hê. Ek sê nie jy gaan voorspoed op jou pad hê. Jy gaan vrede hê en rus in die Here. Jou pad gaan vredevol wees, te midde van die storms. Ag, daar is soveel skrifte wat ek hier kan doen. Met Jesus in die bootjie kan die storms maar kom. Daar's vrede en daar's rus in daardie bootjie. Ek wil vir julle daardie skrif lees uit Psalm 34 vers 20 wat sê: Menigvuldig is die teëspoede van die regverdige, maar uit die almal red die Here hom. Hy bewaar al sy bene, nie een daarvan word gebreek nie. Die onheil maak die goddelose dood, en die wat die regverdige haat, moet daarvoor boet. Die Here verlos die siel van sy knegte, en almal wat by hom skuil, hoef nie te boet nie. Dan is daar nog soveel ander skriffies wat ek kan opnoem. Skriffies soos: alles werk ten goeie mee vir hom wat op Christus Jesus vertrou. Ag, en u kan self nog aan soveel ander dink. Alles werk ten goeie mee vir hom wat op Christus Jesus vertrou. En u weet, en ek sê dit nou spesifiek vir die jong mense, die grootste blapse wat jy ook al in die lewe maak, as jy op die Here vertrou, moet jy sien hoe draai hy daai blaps om, dat dit vir jou ten goeie meewerk. Erken jou foute. Ek sê nou nie, daai fout wat jy gemaak het is 'n regte ding. Erken jou fout, en toon berou, en maak reg wat jy kan regmaak, en kyk net hoe God dit omdraai, ten goeie vir jou in die lewe. Ek glo daar is baie van ons wat ook rondom dit kan getuig. Die alternatief natuurlik, as jy nie die Here wil toelaat om jou pad vir jou uit te werk nie, is dat die Here sê, nou maar goed, ek het jou lank genoeg kans gegee, nou maak jy soos ek vir jou sê. En hy dwing jou daar. En hy sê, nou stap jy die pad, wat ek wil hê wat jy moet stap. Want jy weet, die Here se eindbestemming vir u en vir my, is om eendag by hom te wees. Ten minste. Eintlik wil hy hê, ons moet medeheersers en regeerders saam met hom wees. Maar ten minste wil hy hê, ons moet gered wees, om eendag by hom te wees, en saam met hom te kan wees. En jy weet, ek wil vir jy dit sê, as jy nie wil luister nie, gaan die Here vir jou slaan, en hy gaan vir jou slaan, totdat jy begin luister. So die ander alternatief is, wees maar hardkoppig en dwarstrekkerig, die Here sal vir jou bymekaar maak. Of luister, en stap die pad saam met die Here. Amen. Dit is die beste pad. Vanaand het met Kobus toe hy gepraat het, het hy dit gesê, dat dit is nie die prediker se werk, om te sorg, dat jy regkom of wat ook al. Jy het gehoor wat het hy gesê. Filippense 3, dit staan nie so, jy kan kyk na die tyd. Filippense 3, staan dit vir ons dit geskrywe. Vers 12. Dit is nou Filippense 2 vers 12. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en bewering. U en ek is self verantwoordelik vir die pad wat die Here met ons stap, en hoe ons saam met die Here stap. U en ek moet ons eie heil uitwerk. Wat is heil? Die Here Jesus is ons heilland. Hy is die een wat vir ons heil kom bewerk het, ons redding kom bewerk het, ons saligheid vir ons kom skenk het deur sy kruisdood. En God se woord sê, ons moet ons eie redding uitwerk met vrees en bewering. En ek
elkeen afsonderlik, is vir homself verantwoordelik voor die lewende God. Paulus sê hierson, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, soos terwyl Paulus by hulle was, het hierdie mense van Filippi nie op Paulus gehoop om hulle so te preek dat hulle sitplekke warm word nie. Toe Paulus by hulle was, sê God se woord hier, het hulle alreeds gesorg vir hulle self dat hulle God se woord inneem en genoeg bid en genoeg die Here loof en prys en genoeg in die teenwoordigheid van die Here verkeer om vir hulle standvastig by God te kan maak. En nou sê Paulus hier vir hulle, en nou dat ek weg is, moet julle dit soveel te meer doen. Ons sal aan die einde van hierdie naweek hier vandaan af weggaan. En dan sê ek vanaand vir u ook, en as jy hier vandaan af weggaan, is u soveel te meer verantwoordelik, dat u saam met God moet regloop. Dat u verhouding met die Here moet reghou. Dis nie die prediker se werk nie. Dis nie die een of daardie een se werk nie. God se woord sê, werk jou eie heil uit met vrees en bewering. Matteus 5 praat van, laat jou lig so skyn, dat God kan sien, jy is 'n kind van God. Hy sê, julle is die sout van die aarde. Julle is veronderstel om die wêreld vir die wêreld smaaklik te maak. Ek steur my nie aan hom nie, want hy is nie 'n kind van die Here nie. God se woord sê jy moet. God se woord sê dit is hier en my verpligting om te sorg dat die wêreld smaaklik is vir die wêreld. Dis ons verpligting om te sorg dat ons mede-Israeliete, wat nog nie by die Here uitgekom het nie, kan sien hoe behoort 'n kind van God te lewe. In ons voorbeeld. Laat my altyd dink aan die argument van die twee persone wat ewige woordewisseling het, en die een probeer die ander in 'n afskrif, en hy sê vir hom, dat jy moet onthou, ek is 'n kind van die Here, toe sê hy, dankie jy my sê, ek kon dit nie eintlik sien. Hulle het behoort dit in ons lewenspatroon en in ons lewenswyse te kan sien, my broer en my suster. In die gedeelte wat ons gelees het, het ons gelees van Petrus. Nou hierdie Petrus, hy was 'n wonderlike man gewees. En hy was een van die 3 wat baie naby aan die Here Jesus gelewe het. Hy was daar gewees toe die brood uitgedeel was. Jy weet, toe die Here Jesus daai brood breek, toe was dit nog net daai paar stukkies brood daar. Maar dit het meer geword toe die disippels dit uitgedeel het. En so ook die vis. En Petrus was een van die disippels wat die vis uit die brood uitgedeel het. Toe het dit meer geword. Kyk net die les daarin. Dit wat God vir u gee, begin dit uitdeel en dit sal meer word. Dit word nie meer terwyl jy dit daar of daar laat lê nie. Deel dit uit en dit gaan meer word. Die liefde in jou hart, gee dit vir jou medemens en kyk hoe word dit meer. Nie net vir hom nie, maar vir jouself ook. Verdraagsaamheid, lydsaamheid, al daai wonderlike dinge, maar dis nie waaroor ek wil praat nie. Hierdie vis het Petrus uitgedeel en die brood en dit het meer geword. Petrus het op die water geloop. Goed, jy sê vir my, ja, maar hy het gesink ook. Maar hy het op die water ook geloop, het nou op die water gaan loop. Dis nie 'n probleem om op die water te loop nie. Enigeen kan dit doen. Die probleem is om nie te sink nie. Goed, maar hierdie Petrus, terwyl hy by die Here was, toe het hy op die water geloop. Terwyl hy by die Here was, het die brood vermeerder. Ag, dat soveel wonderlike dinge gebeur. Matteus 10 lees ons van hoe hulle die duiwels uitgedryf het. Hoekom? Omdat hy naby aan Jesus was. Hy was by Jesus. Hy was 'n metgesel van Jesus. Hy het saam met Jesus gewandel. En hy al hierdie wonderlike dinge het hy gedoen.
Maar hoekom het hy dan gekom? En het vir Jesus 3 keer verraai. 3 keer. As 'n mens nou sê 1 keer, kan mens sê, ja, dit was seker maar 'n glips gewees. Hy het dit seker nie so bedoel nie. Dis mos 'n maklike, kan ek die Engelse term gebruik, 'n maklike geld verander. Hy het dit nie so bedoel nie. Maar God se woord sê hy het dit 3 keer gedoen. Weet jy hoekom het hy dit gedoen? Die Here se woord sê vir ons, dat ek net gou daar by dit kom, dat ek dit vir jou lees presies soos wat dit daar staan. In Lukas 22, nou is dit nie eens by die regte vers nie. Vers 54. En hulle het hom gevange geneem en weggelei en hom gebring in die huis van die hoofpriester. En Petrus het van ver af gevolg. Jy sien, hy was nie meer by die Here Jesus gewees nie. Hy het van ver af agterna gekom. Hy het geskrik. Hy het geskrik vir sy eie handeling. Want hy het die swaard uitgetrek. Maar kom ons kyk eers 'n bietjie verder voor ons daarby kom. Toe hy gee pad van die Here Jesus af, toe is die wonderwerke nie meer sy metgesel nie. Toe is die hitte wat daar is, die Here se woord sê mos, as almal by die vuurtjie sit, dan word almal warm. As ons by mekaar is, dan ondersteun ons mekaar. In Engelse vertaling sê dit so, there is power in numbers. Want ons is by mekaar. Ons hef mekaar op. Ons sing hier saam. Ons moedig mekaar aan. Die een sien hoe wonderlik die ander een die Here prys en hy prys op die Here en dit gaan op as 'n lieflike geur vir die Here. Wat wonderlik is. Maar as ons een kant toe gaan, dan is daar die wonderlikheid nie meer daar nie. Dan raak dit 'n saak van geloof. Of jy hier binne voel en of jy nie hier binne voel nie. Die feit of jy glo Jesus Christus het vir jou aan die kruis gesterf en dit bely, bepaal of jy 'n kind van God is. 'n Geredde kind van God is. Dit is die feit. Nie hoe jy hier binnekant voel nie. 'n Prediker het een keer gesê, sometimes I feel safe, sometimes I don't feel so safe. Dit maak nie saak. Geloof in die Here doen dit. As jy weggaan van die Here af, as jy weggaan van die groepie af, wat jou ondersteun en warm gehou het, dan moet jy 'n saak van geloof daarvan maak. Vir die Here sê, Here, al voel ek nie, ek is by U nie. Here, al voel ek is verlore. Here, U woord sê anderster. En wat U woord sê, is die waarheid, nie wat ek voel nie. Daar is 'n skrifgie wat sê, U woord is die waarheid. Daar's geen skrif wat sê, wat ek voel, is die waarheid nie. Dit is geloof. Maar my broer en my suster, die geloof dan, wat ons moet staande hou, wanneer ons weg is uit die liggaam van die Here, uit die gemeente uit. Wanneer ons daar dalk alleen is, dit word opgebou. Geloof kom deur die gehoor en gehoor deur die woord van God. Dit word opgebou deur elke stukkie en elke greintjie van die woord van die Here wat jy hoor in jou lewe. Of dit maar 'n skriflesing oor die radio was, en of dit 'n boodskap was, en of dit 'n koortjie is wat jy gesing het, as jy dit jou eie maak, dan bou jy jou geloof op. As jy dit nie jou eie maak nie, dan bou dit nie jou geloof op nie. 'n Emmer word vol deur elke druppeltjie water wat in hom inval. As die laaste druppeltjie nie ingeval het nie, sou hy nie vol gewees het. As die eerste een in die begin val het nie, sou die emmer nie begin vol word het nie. Hoe meer jy die woord van die Here jou eie maak, hoe
hoe meer en hoe sterker sal jou geloof en vertroue in die Here word. Hoe sterker kan die wind teen jou vaswaai, maar jy sal bly staan op die pad van die Here. Ek wil nie sê hoe verder jy van die gemeente af is nie, want jy sal nog steeds naby aan die Here wees. Maar Petrus se fout was, hy was nie noodwendig, hy was ver van sy mede-disippels af ook, maar hy was ver van God af gewees. En toe die drukking kom, toe verraai hy die Here Jesus Christus. 1 keer, 2 keer, 3 keer. Want die kosbaarheid was nie meer vir hom daar gewees nie. Die wonderlikheid van een wees met die Here was nie in sy binneste gewees nie. Hy was nuuskierig, hy was bekommerd, dit het vir hom saak gemaak, dit is so, maar die eenheid het kort gekom. Hy was dalk skrikkerig, want kyk net wat het hy gedoen, dit sê nou nie in hierdie gedeelte nie, maar jy kan dit in die ander gedeeltes gaan lees. Dis hy wat die swaard uitgetrek het. Hy het hom uitgetrek en het gesê, Here moet ons met die swaard slaan, en toe doen hy dit ook sonder. Hy het nie gewag vir 'n antwoord van die Here af. Hy het net eenvoudig gehandel en voortgegaan daarmee. Haastigheid het veroorsaak dat hier 'n skeiding tussen hom en die Here gekom het. En skeiding, my broer en my suster, bring baie keer die volgende probleem, en die volgende probleem, as 'n mens nie dadelik 'n wal voor dit gooi en dit regmaak nie. As 'n mens kyk hoe hy opgetree het, kan 'n mens duidelik sien dat hy was vreesagtig geweest. Want dit is ook hoekom hy die Here Jesus verloon het. Dit was vrees wat hom dit laat doen het. Waarvoor was hy dan bang geweest? Hy was elke dag soos die Here Jesus tussen daardie mense geweest. Maar dit was oor wat hy gedoen het. Nou sê God se woord dat God het nie vir ons 'n gees gegee van vreesagtigheid nie. Maar hy het ons 'n gees gegee van liefde en selfbeheersing. En my broer en my suster, jong mens, as jy nou ooit in jou lewe vir jou windsel bymekaar maak vir die res van jou lewe, leer selfbeheersing aan in jou lewe. Sorg dat jy jou gees kan beheers. As hulle jou kwaad maak, of probeer kwaad maak, moenie kwaad word. Moenie hulle sin gee. Dis nie maklik nie. God se woord sê nêrens dis maklik om hom te dien. Hy sê die teenoorgestelde. Hy sê jy gaan menigvuldige teëspoed hê. Maar kyk die wonderlike belofte, hy gaan jou uit dit alles uithelp. Stap die eerste tree en weier om jou gees oor te gee aan kwaad word of wat ook al. En kyk wat die Here vir jou met die volgende tree gee. Daar's 'n skrifgie in Spreuke wat sê dat hy wat sy gees nie kan inhou nie, is soos 'n platgeslaane stad sonder mure. Wat is 'n platgeslaane stad sonder mure? Dit is een wat geen beskerming het nie. As jy jou gees nie in beheersing kan hou nie, dan moet jy verseker weet, enige wind van verkeerde winde gaan jou sommer net gryp en jou dinge laat doen wat jy nie behoort te gedoen het nie. Ons kan almal daarvan getuig, my broer en my suster. Ek myself kan baie goed daarvan getuig. Want dinge wat jy gedoen het, in jou woede en in jou ongeduldigheid, omdat jy nie jou gees volkome in toom gehou het. Omdat jy jou nie self dadelik aangespreek. Ag, wat vertel jy wat ek sommer nog nou die dag gedoen het, man? Jy weet, ek sê altyd, ek kan die mense dit vertel, ek kan nie te skinne nie, want dan weet hulle dit was op. Ek het so drom agterop my bakkie. En nou is ek bang om olie in hom te tap, want die drom het 'n gaatjie in. Nou weet ek nou nie, is daar nou 'n klomp drome is daar, ons tap my olie in. Wat die een het nou die gaatjie nie. Nou moet ek eers loop en soek, is dit die een, is dit daai, is daai. Maar dis mos te maklik. Jy vat mos nou net 'n pik, en dan kap jy so 'n groot gat hier langs die kant in. Dan is daar mos nou 'n gat, dat jy mos sien, dis daai ene, hy moet een kant toe gaan. Ek kap hom die eerste keer en hy hop sommer net terug, ek sê, wag, ek speel wys. En ek kap hom en ek slaan hom deur my bakkie se agterste venster.
Met R200 verder, toe het ek 'n tweedehandse venster in my bakkie. Baie moeite, het ek 'n motorkar wat ek moet skoonmaak. Ek moet al die glaasstukke uithaal, ek moet die glaasstukke van die bak af kry, ek moet dit nou daar opgetel kry, ek het nou die moeite om die venster te kry. Weet jy hoe dit werk is om die venster in te sit? Dis nie maklik nie, hoor. Maar kyk nou net, as ek nou net my gees op daai oomblik ingehou het, watter moeite het ek myself nie gespaar nie. Ek weet, ek praat nou vir myself. Maar u kan dit vir uself, na uself kyk. Hoeveel dinge doen ons nie in ons ongeduld, in plaas van dat ons ons gees in bedwang hou. Kyk wat het dit vir Petrus gedoen. Petrus het nie sy gees in toom gehou. Hy trek die swaard, hy maak oorlog. En die Here Jesus sê, dis genoeg. En hy kom en hy maak hom gesond. Dank die Here. Petrus het later berou gekry. Maar kyk wat maak die een verkeerde daad. Dit bring die volgende ding. Dit maak hom vreesagtig. Nou het hy nie meer die gees van die Here nie. Want God gee nie 'n gees van vreesagtigheid nie, maar van liefde en selfbeheersing, sê die woord van die Here vir ons. En nou gaan hy in die volgende ding toe. Omdat hy nou bang is, volg hy die Here Jesus van ver af. En nou verloon hy die Here Jesus. Dank God. Hy het berou gekry en hy het teruggekom. Hy het gaan bitterlik ween, sê die woord van die Here vir ons. Maar hy het teruggekom. Hy het huis toe gekom. Wat het hom daardie oortuigingswerk gedoen? Toe die Here Jesus omkyk en hom aankyk, toe het hy besef wat hy gedoen het. My broer en my suster, jong mens, kyk vanaand in die oë van die Here Jesus, dat hy u ook kan oortuig van wat u te doen staan in u lewe. Ons is hierdie naweek hier by mekaar. As wie dalk die Here begin volg het van ver af, u het hierdie naweek die geleentheid om nader te kom. U het hierdie naweek die geleentheid om te sê, Here, ek het lank genoeg van ver af gevolg. Here, ek het lank genoeg in 'n reënbak gaan water drink. Ek het lank genoeg daar in 'n modderpoeltjie dalk gaan water drink. Here, ek wil by die fontein van die lewe weer kom water drink. Here, ek wil weer daar die eenheid met u wees in hierdie naweek. Here my God, ek wil nie meer van ver af volg nie. Ek wil naby wandel. Ek wil weer die brood uitdeel wat vermeerder. Die vis uitdeel vir my medebroer en suster wat meer word. Ek wil weer op die water loop, Here. Ek wil weer die wondere doen wat u woord vir my sê. Want ek wil u gees in my hê, sodat die krag van die Heilige Gees deur my sal werk. En dis vir u en my beskikbaar, my broer en my suster. Dit maak nie saak hoe ver jy geloop het nie. God se woord sê, kom huis toe en kom wandel saam met die Here. Petrus het huis toe gekom met groot berou in sy hart. Petrus het huis toe gekom en hy het bitterlik geween. En die Here het hom in ere herstel. Meer as wat hy ooit in sy loopbaan tot op daardie stadium gedoen het. Kyk net op Pinksterdag, daar het meer as 3000 mense tot bekering gekom en is gedoop. Op daardie een dag, net toe hy weer kon opstaan, want hy het berou gehad en hy het nader gekom na die Here toe en hy het deel geword van die Here en hy het gegaan en gesê, Here, hier is ek. En die Here het hom baie kragtiger laat gebruik as dit. Die Here se woord sê, verneder jou voor die Here en hy sal jou verhoog. Dis die moeite werd om nederig voor die Here te wees. En my broer en my suster, ek sê vanaand vir u, as ons verneder voor die Here en met die Here wandel, dan sal selfs die wat ons aanval oor ons val.
maar God sal sy pad met u en met my en uitstap. Ek wil net teen afsluite vir u dit sê. Met hierdie skrifgie van menigvuldiglik is die teëspoede van die regverdige, maar uit dit alles help die Here hom. Met dit in gedagte. Daar's nie 'n manier hoe iemand kan bid, of iemand vir jou kan bid, wat jou pad gaan verander nie. Die pad wat God vir u en vir my uitgewerk het, gaan jy stap. Selfs die pad wat die Seun van God moes wandel, het hy gebid, Here, laat die beker by my verbygaan, maar hy moes hom drink. Op daardie pad is daar vertroosting, ja, daar's bemoediging, daar's al die wonderlike dinge wat die Here se woord van praat, dat hy vat jou by die hand, en hy lei jou, en hy maak dit vir jou makliker, en hy maak dit vir jou vredevol, maar jy gaan die pad eerstaan, wat die Here vir jou uitgekap het, om op te wandel. Stap liewers daai pad, met die Here aan jou sy, en moenie daai pad stap, terwyl jy die Here van ver af volg nie. Want jy sal met tevrede wees, met afskeep hittekies. Jy sal tevrede wees, met afskeep waterkies, afskeep kossies. Hoekom daarmee tevrede wees, terwyl ons by die fontein van die lewe kan gaan drink? Terwyl ons werklik waar kan sê, soos die Here se woord baie plekke sê, die hand van die Here is op my. Is dit nie een van sy beloftes nie? Dat as jy uitgaan, om die blinde se oë weer siende te maak, en die gevangenes te laat vry uitgaan, hoeveel is daar nie rondom ons nie, my broer? Ek praat nie van die tronke gaan oopbreek nie. Maar hoeveel van ons mede-Israeliete broers en susters is nie werklik waar gevang in die tronke van verkeerde leringe, verkeerde leerstellinge van wat ook al nie. Maar God se woord sê, as jy uitgaan om dit te gaan doen, dan is die hand van die Here op jou. En is dit 'n wonderlike hand om op jou te hê. Ek sluit af met dit, my broer en my suster. Hierdie naweek mag die Here gee, dat as ons Sondagmiddag hier weggaan, dat ons voorwaar sal kan sê, Here, ek volg nie meer van ver af nie. Ek het huis toe gekom. Ek wandel saam met U. Amen. Kom ons buig ons hoof. Hemelse Vader, ons sê vanaand vir U dankie, my God, vir U woord. Ons sê vir U dankie, Here, vir die geduld en die verdraagsaamheid wat U met een en elke een van ons gehad het al op ons lewenspad tot nou toe. Ons sê vir U dankie, Here, dat U ons baie uitgewerk het om hierdie naweek hier by mekaar te wees. My God, ek wil bid. Here, ek glo dis die gebed vir een en elke een van ons, dat ons in hierdie naweek nie meer ver sal wandel nie, maar naby sal wandel. Dankie, my God, U doen dit vir ons. In Jesus naam. Amen. Prys.